So daar leer ek toe die afgelope week 'n nuwe woord. 'n Woord wat ek nog tot dusver glad nie teëgekom het nie. En dit is die woord doom scrolling. Ja, ek mag dalk 'n bietjie vreemd klink op die oor, maar dit is Amerikaans. Maar wat is doom scrolling? It's called doom scrolling or mindlessly scrolling through the phone. The term first caught on during the pandemic, but if data is to be believed, we're all doom scrollers now. Doom scrolling. It's an unhealthy habit for multiple reasons and one that is well worth the effort to break. College student Laura Fields is finally starting to feel like herself again. En toe vra ek nou vir my vriende daar op Bakkiesblad, hulle moet my help, wat is die Afrikaans wees vir doom scrolling? En wat is doom scrolling? Dit is die verskynsel dat jy so verslaaf raak aan jou selfoon en so verslaaf raak aan slegte nuus besonder. Daardie beheptheid met die nuussiklus, daardie beheptheid met spesifieke stories oor die nuussiklus. En as ek nou so deur my eie selfoon blaai en oor die nuus, daar's die probleme met die regering van nasionale eenheid en wat gaan gebeur as hulle nou nie tot 'n vergelyk kan kom oor die komende begroting. Ja nee, en hier lees ek natuurlik ook van Trump se tariewe wat hy ingestel het en dit gaan sommer die hele wêreld se ekonomie gaan dit omvergooi en dit gaan verskriklike rampe oor die wêreld bring. Worried right now that Donald Trump is going to ruin America. I think your fears are misplaced because he actually might ruin the entire planet. President-elect Donald Trump's return to the White House could slow global climate action. Nee, natuurlik, hier is klimaatsverandering en as hulle nie iets omtrent klimaatsverandering doen nie, dan gaan die aarde heeltemal ondergaan en daar gaan aardverwarming kom en allerlei natuurrampe kom. Would be catastrophic. Alles dinge wat ons so kan betrek, wat ons so besig kan hou en wat naderhand maak dat mense hulle self aan mekaar besig hou met hierdie doemblaaiery. Lead some places to the brink of societal collapse. En natuurlik dit het baie slegte gevolge ook, slegte gevolge vir die individu wat hierdie beheptheid het of wat hierdie verslawing het en wat niks anders kan doen heeldag as om net die slegte nuus te probeer ontsyfer. Party mense dink hoe meer hulle van 'n ding weet, hoe beter is hulle voorberei en baie van hierdie dinge kan ons in elk geval niks in doen nie. Maar is natuurlik nog 'n aspek daarvan en dit is die aspek dat mense hulle ook verlekker in slegte nuus. Dat hulle ook leedvermakerig is. En wanneer dinge nie goed gaan met die regering, met die nog altyd gesê dit gaan nie goed gaan nie, of wat dinge nie goed gaan met die nuwe bewind in Amerika nie, en jy het mos altyd gesê dit gaan nie goed gaan nie, so jy is die hele tyd besig om jou te verlekker in elke stukkie of elke bydra wat daar is ten opsigte van die slegte nuus. He actually might ruin the entire planet. Ons lees natuurlik in Jesaja 33 lees ons dat die Here sê deur die profeet dat jy moet jou oë sluit vir die dinge wat sleg is, vir die dinge wat ander mense oorkom wat sleg is. Jy moet jouself nie daarin verlekker nie, jy moet nie leedvermakerig wees nie. Maar hierdie selfoon kan ook 'n baie goeie rol speel, soos almal weet. Ek het self op hierdie foon het ek natuurlik die Bybel en ek lees graag ook gedeeltes in die Bybel. En hier in die brief van die Filippense wat die apostel Paulus onder baie slegte omstandighede geskryf het en waar hy self eintlik baie moedeloos moes gewees het. Dis mos die brief van blydskap. En dan sê hy ook in hierdie brief in die 4de hoofstuk hier in vers 8, hy sê verder broeders, alles wat waar is en alles wat eerbaar is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, dinge wat God verheerlik, watter deug en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Daar is iets waar jy jou gedagtes op kan vestig en wat 'n goeie kuur is vir al hierdie doemblaaiery, soos dit nou genoem word.